Het is vruchtdag en die zon komt op over die rivier zonder inbergen. Ons is verleden keer in Greyton aangekomen en die dorpie platgetrapt. Ons het wonderlijke mensen ontmoet. Donkiekar gerei. Fijnboslaag geëet. En kruikje gespeeld. Greyton is propvol verrassings om elke hoek en draai. Ek en die acteur Tertius Meintjes, een inwoner van die dorp, is bezig om die dorp te verkennen. Ons het afgesprek om elkaar bij die posthouse in die middel van die dorp te ontmoet. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het hier zo? Ja, lekker man. Mooi. Is ek nie een genius nie? Ah, dankie man, boerentroos. Lekker, hè. Een historische gebouw, hè? Ja, dit is een 1860 gebouw. En daar is een baie goeie rede hoekom het de posthouse genoemd wordt. Want in die oude daar die Ossewans hier voorbij gereden, een post afgeleverd. En dan het hulle beel geblaas en dan al die mense uit die dorp het gekom en hulle post kom al. Ja. Die beel is nog steeds al binnen. Interessant man. Vandaag is het natuurlijk luxe accommodatie. Ek het my huiswerk oor Greyton gedoen en ons besluit saam wie gaan wat doen. Kom, ons gaan drink klaar binnen, voor ons die pad vat. Goed so. Dat is goed man. Ja, right. Verlede keer het ek 'n baie interessante karakter by Greyton se oggendmark ontmoet. Malcolm Divine. Hy is bekend as Greyton se waterman. Ons het afgespreek om mekaar net buite die dorp te kry. Hy het my genooi om saam met hom in die berg te gaan water haal. Hey Malcolm. Hey Denver. Jammer dat ek laat is man. Yeah, nice to see you. Lekker man. Okay. Is jy reg? Ek is reg. Klim maar in, kom ons ry. Hierdie riviersonne en berge is regtig pragtig. Nee, wat? Hier is die stress nie. So hier is hy. Hier is die stress. So, kan ons hem drink? Ja, ons kan maar hier drink. Oké. Okay. Vroeg maar gerust. Hy het so'n verskriklike nasmaak hier. Ja, het is baie soet, soet nasmaak. Ja. Malcolm, hierdie water het nie so wille nasmaak nie. Hoekom? Ja, want die water kom uit die grond uit. Daar is die besoedeling en sulke goede wat jy in die rivier kry. Dit is skoon natuurlike water. En drink jy hierdie water elke dag? Ek neem so elke dag, elke dag. Ek drink die water, ek swem in die water, ek bad in die water, alles. Sê gou vir my, wanneer laas het jy kraanwater gedrink? O nee, laas. Ek kan nie onthou nie. Ek sal nie sommer kraanwater weer drink hier. En die mense hier in Greyton, doen jy goed met jou water? Ja, die mense koop baie, al die plaaslike mense koop en ons gebruik van die geld wat ek in kry vir die water om die bossies uit te rooi. Jy kan sien die black wattle indringerbos is baie wild op die plaas en dan gebruik ons die geld om die indringerbos uit te rooi. Baie goeie ondersteuning, ja, en van die mense ook, hulle kom help ons ook om die bossies uit te rooi, ja. Jy verkoop die water by die mark, maar die mense kan ook na jou toe kom water kom drink. Ja, die mense kom gereeld hier so en kry hulle eie water, ja. Hoe lang loop hierdie fontein al? Niemand weet eintlik hoe lang dit loop, maar daar was nooit die tyd wat dit stil gehou het nie. Nooit die tyd. Vooral in die somer, as dit baie droog is, dan loop dit al die pad. So as daar geen reën is nie, dan is daar altyd water? Daar is altyd water. Die bronne nooit gestop nie. Hoe is het om hier te bly? Ek meen, dis wonderlike uitsigte. Ja, nee, is die beste plek in Greyton. Ek is die gelukkigste man in die dorp, ja. En jy bly op jy eie so? Nee, ek bly met die kat. Het is net ek en die kat wat hier bly. Malcolm, het jy nie 'n day job ook nie? Ek is 'n waterman, soos jy gesê het. Ek bly by die water, ek is 'n loodgieter in die dorp. En ek maak seker dat allerlei mense water en allergieses en alles lekker loop in Greyton. Ek neem aan, allemaal ken vir jou? Allemaal ken vir my, ja. Ek is die waterman. Ek kan verstaan hoekom die dorpenaar so mal is oor Malcolm se water. Van Greyton se waterman af, kies ek koers terug dorp toe. Terwyl Denver tyd met Greyton se waterman spandeer, vat ek koers na een van Greyton se rare plekke. Hierdie winkel Koem restaurant is regtig 'n spesiale plek en jy kan dit al klaar van buite af sien. Ons is nou hier by Sul's Trading Post. Dit is een van die interessantste plekke hier so in Greyton. Daar's 'n klein teatertjie binne, 'n restaurant met heerlike kos, allerlei interessante goed wat jy kan koop, 'n dansvloer en dan ook iets baie spesiaals. 'n Poppehuis.
Julle sal nie glo hoe mooi dit is nie. Kom ek gewys julle. Hallo Naomi. Hallo Tash, is lekker om jou weer te sien. Ja, dag, weet jy, is altyd so lekker om hier na Sils toe te kom. Maar as ek vir mense moet verduidelik wat Sils nou eintlik is, vind ek dit verskrikkelik moeilik, want jy bied so baie goed aan. Weet jy, gister het iemand ingestap in die winkel toe sê, weet jy, ek kom net gou-gou vir my daaglikse reuk. Die plek ruik vir mense lekker, dis 'n plek, is half 'n huis van die huis af. Jy weet, ons probeer om vir kinders, vir ou mense, vir jong mense, iets vir almal te bied. So dis half mense ry uit Greyton toe, dan kom hulle vir die dag hiernatoe en ek dink hulle geniet die variëteit van die winkel. En die poppehuis het sy tuiste by jou gevind? Ja, ons is baie bevoorreg om die poppehuis hier te hê. Mense kom van heinde en verre met 'n tydskrif in die hand waar sy al verskyn het en hulle kom soek die poppehuis. Dit is nie 'n museum in Greyton nie, so dit is so half die museum. Jy gaan kyk, kan ek jou gaan wys. Hulle is juis hier so, Norma en Martin Maskraff is hier so. Kom ons wys vir jou. Wat het julle besiel om 'n poppehuis te bou? We lived in the Yorkshire Dales in England. And then in winter it's dark about 3:30. The children had all left home. So I thought, I need another hobby. And one day I was in a bookshop and saw the book on dolls' houses. And I thought, oh, this is fantastic. Maybe I'll buy myself a doll's house, which I did for my 50th birthday. And I took it home and it was amazing. Everybody got involved. My son built me the east and west wings. Martin did all the electrical work and skirting and papering and it. Elke kamer het ongelooflike detail en vertel sy eie storie. En hoe lank het dit julle gevat om hierdie ding klaar te maak? 12 years. Is daar enige van hierdie kamers wat vir julle baie na in die hart lê? Yes, I love the kitchen. It just tells stories, do you know, the old gardener sat there. He fancies a cook, but the maid fancies a gardener, you know, and everywhere there's little mice around and dogs and cats. And it's just, there's so much interest in that one. Ek wil weet, wat gaan in die kunstenaar se kamer aan? Yes, well, we try and keep the children away from that. Ek moet sê, die detail in hierdie werk van julle is ongelooflik. Ek kan nie glo, julle moet seker baie tyd spandeer het om dit te bou. It is my wife's imagination. Attention to detail, it's second to none. This main house is built with the old idea of the upstairs and downstairs. There's a maid's room upstairs, the children's room upstairs. Downstairs is very much downstairs with the maids cleaning the silver. So, julle het dit in Engeland gebou en julle dan die hele ding saam met julle teruggebring Suid-Afrika toe. 26 shoeboxes. In 26 shoeboxes. Yeah. Every bit was packed away. Julle moet seker baie bly wees dat julle poppehuis 'n wonderlike tuiste gekry het so souls. Wonderful. Yes. And people can see it, you know. I miss it in my own home because I can't fiddle with it anymore, but that doesn't matter. Yes, we have a guest book with all sorts of wonderful comments from all over the world. Nice to buy a donkey and feels geluk met 'n pragtige skepping. Dit is so mooi. Thank you. Thank you. Thank you very much. Mense kom van heinde en ver om Sils se sonnige buffet te geniet. Ons kom van Kaliron af. Ons kom geniet onsself op Greyton. Ons eet lekker hier by Sils. Mense is vriendelik, 'n mooi plek om in te eet met al die oudhede, baie goed om te sien, die poppehuis, baie lekker. Goeie boerekos, heerlik. Nog 'n ding wat Sils interessant maak, is dat hulle eie wyn hier op die perseel maak en dis hulle kelder. As jy Greyton toe kom, maak seker jy klop by Sils aan. Dit is regtig 'n unieke ervaring. Antidora is 'n legende in die dorp en haar kos loop al vooruit. Ek reël om 'n resep by haar te gaan kry. Antidora se huis is in Bosmans Kloof, wat so kort stappie van Greyton af is. Ons is nou hier by Antidora se huis. En sy maak die lekkerste kos, veral tradisionele Suid-Afrikaanse disse. As jy lus het, kan jy bespreek in die aand hier kom eet. Ek sien die huis het 'n naam, Jamton. Wonder wat dit beteken.
Tannie Dora, ek is hier so. Môre, hoe gaan het met jou? Kom uit, laat ek jou drukkie gee. Antie Dora bly alleen in huis en sy staan gereed om my te ontvang. So Antie Dora, jy gee vir my wys hoe om bobotie te maak, né? Nee? Nou waar begin 'n mens? Wat se bestanddele het 'n mens nodig? Dit is wat ons nodig het. Die maalvleis, die soja, die eier, die chutney, bokoeschaim, die kerimbori met die bay leaves, en dan die eier. En die soja, hoekom die soja? Ja, die soja is om het eindelijk te laat bind. Van my is het baie beter die soja as die brood om in te sit. Okay, ek verstaan. Right, ons begin nou hier. Ek het nou klaar die eie bietjie gebraai, het ja, dit is. Okay. Bay leaf. Die bay leaves. Dit is die curry. Curry. Meng ons sommer hier in die... Nie met die vleis, ja, oké. Okay. Ek sien jy jam en chutney ja, so. In die oude dan, my maase daar, het ons altyd droevruchte gebruik. Ja, ja. Maar dit die nou diezelfde plek as droevruchte. Dat is toch al hard? Dat is droog. Ja, dat moet so wees. Oké. Okay. So, kom die eier dan nou laaste op? Hoor? Ja, die eier kom laaste op. Dit moet nou goed deeggemeng word. Oh, oké. Okay. En daar is toe van jou? Brand hy die hele dag? Ja, nee, hy brand die hele dag. Ja, maak jy al jou kos daarop? Ja, ek maak altyd kos hierop. En hoe weet jy om jou temperatuur wil te reguleer? Wel, kyk, as dit te warm word, dan maak ek hom toe voor. Okay. You know, dan maak ek hom hier toe, dan maak ek hier deur toe, dan koel hy af een bietjie. En jy spaar baie elektrisiteit op die manier, nie? Vir my is dit meer veilig dan met die. Is hierdie nou reg? Ja, hy is goed. Okay, wat volgende? Kyk, dit is mis nou maar nou net, al die mengsel is mis nou hierin, nie? Het ruik al klaar lekker. Hy moet nou ingemeng. Sien, dit is hoe jy dit doen. Van hoe kom, gewoonlik as jy nou nie die soja ingooi nie, dan is dit net soos hy wil waterig raak. Partij mense sit rosyntjies en soeke goed in, nie? Ja, maar das, ek het al baie mense gehad wat hier kom eet het wat bebootie, wil jy hulle wil jy rosyne nie? Ek hou ook nie vir rosyntjies nie, so ek is blij het nie. Vertel my van die mense wat hier kom eet, waar kom hulle vandaan? Baie van die toeriste. Ek sê altyd, hulle kan kies wat hulle wil heen. Maar besprekings moet hulle doen een dag of twee voor die tyd. Wat soe maaltuie bied jy aan? Hoenekerry met rys en groente. Ja. En die bobotie. Ja. Groenboontje bredie. Steak and kidney pie, chicken pie. Het hang af wat hulle wil heen, dan maak ek soms routine curry ook. Oh, okay. Ja, nee. Okay, nou is hy reg. Hy gaan nou in die oond, as hy nou reg is, as hy nou in die oond gaan, dan moet jy hom doppe ook. Elke 5 minute of 7 minute. Dan is, nou is hy mos gaar, maar jy moet sien dat hy binnen ook gaar is. Ja, natuurlijk. Dan kom die eier laast op. Maar voel jy die eier, dan maak jy net zulke gatte. So dat die eier binnen gaan? That's it. Okay. Maar ek het een wat klaar is hier. Oeh, dit lyk baie lekker. Sê vir my nou, hoe lang gaan hierdie ding in die oond? Half vier. 20 minute tot half vier. En waarmee bedien jy dit? Geel rys. Ja. So, dit lyk baie lekker. Ja, dit is lekker. Sal jy lyk daarvan om te proef? Ja, asseblief. Ja, nee. Net een klein bykie wat. Oké, absoluut. Jy kan maar skip. Dankie. Hou dit van my daar vast, dat hy nie skuif. Oké, dit is lekker warm. Het is baie warm, ja, nie die koole stof speel ons nie. Wil jy nie bekeer nie? Oké, ek sal. Ek is eindelijk een bobotie mense, maar ek... Jy hoef nie te sien nie, wil nie? Nee, maar ek sal maar proef. Tannie Dora, die naam van jou huis, Jampton, waar kom het vandaan? Destijds wat ons nog kinders was, dit is eindelijk my oma's huis geweest. En as ons speel binnen my huis en ons wil thee of koffie of water drink, dan sê sy, jammer, kinders, jylle kan nie die porseleinkopies gebruik nie. Daar op die rak hang blikbekers en dit is van die Jamptons gemaakt. Dis hoekom ek my naam gegeen. Jampton! Ja, Mooiloop gaan die receptenboek uitbring. En Tannie Dora se recept gaan ook in die receptenboek wees. En as jylle dink, jylle dalk een wen bobotie recept stuur het in, dalk verskyn jou recept ook in die boek. Vir meer inligting, gaan na www.mooiloop.tv. Wat is vir jou die lekkerste van Greyton? My mense wat ek lief het. Want
Hulle kom altyd kyk of ek fyn is en of ek okay doen. Want kyk, ek bly mos alleen hier. Ja. Ek en my honde en hulle respekteer my. En dis dit, hulle is my familie. Hy sê, ek het 'n vriend wat die aanbieder van Mooiloop is, Denver. En ek sal baie graag wil hê hy moet vanaand saam met my kom eet. Hy is welkom. Dankie. Hy is welkom. Baie dankie. Dit is nou 'n goeie plan. Ek gaan vir Denver vanaand hier na toe bring vir aandete. Dan sien ek jou vanaand 7 uur, né? Ah, sien jy? Ek in Denver. Ek sien uit daarna. Baie dankie man. Lekker. Sien jy later, né? Ja, okay, fyn. Greyton is 'n baie kreatiewe dorp en ek het gehoor hier is 'n kunstenaar wat 'n mens kan help om jou kreatiwiteit te ontsluit. Adel Forsie werk hier van die Oak and Vine Centrum af. Hier is 'n paar winkels hierso en kunstenaars en hier binne kan jy lekker koppie koffie drink. In Adel se galery vind ek haar diep in gesprek met Sandra, een van haar kunststudente en Roland, 'n kunstliefhebber wat die galery kom besoek. Ons moet gesels. Ja, brain power. Dit klink fascinerend. Wel, dit is eintlik dood eenvoudig. Om 'n kunstenaar te wees of om te kan teken is nie rocket science nie. Dit is net 'n kwessie van in jou regte brein te kom. Al wat jy wil doen is jy wil 'n paar oefeninge doen om jou regte brein te kry, dan teken jy met jou regte brein en nie met jou linker brein nie. So jy sê dit werk. Ek dink so. Ek het hier aangekom en nog nooit voorheen geteken nie en komende van 'n so van 'n rekenaar agtergrond al my lewe lank in by Adelle klasie geneem en ja, ek meen ek was verbaas gewees om te sien hoe maklik dit eintlik is om in 'n uur of so net die oefeninge te doen en dan oor te gaan en ek meen later kan julle kyk, hier is 'n prentjie wat ek geteken het wat myself heeltemal verbaas het. Is jy ook 'n student? Man, ek is 'n student nie, maar my passie is om in die tuin te werk. So Roland, jy's 'n kunstenaar met tuine? Ja, my passie is op die grond, so alles wat ek doen kan jy sien na die grond en het sal, is jy alweer soos die paintings op die mure. Ja, ek hou daarvan, is my passie. Die mense hier in Greyton, is hulle kreatief, is hulle kunstig? Man, hier in Greyton sal jy alle kunstenaars kry. So, as jy in Greyton kom, die passie is hier. Man, wat is het van Greyton? Man, Greyton is die lewe hier is mooi en is skoon. So, alles wat jy doen hier is as passievol en as liefdevol. Greyton klink na 'n lekker plek. Maar Adel, ek kan glad nie teken nie. Kan jou oefeninge my help? Definitief. Ek gaan gou vir hom wys. So wat ons nou gaan doen is net 'n onderste bo oefening wat jy hierdie pragtige mannetjie onderste bo gaan teken. En die rede hoekom ons dit onderste bo doen is sodat jou linker brein nie sin maak daarvan nie. Mense, ek kan glad nie teken nie. Nou wil sê ek moet nog onderste bo teken. So wat ons nou vir jou gaan doen is ons maak jou linker brein stil, ons stimuleer jou regter brein, want jou regter brein hou daarvan om net die lyn te volg. Jy gaan net dood eenvoudig na die vorm kyk. So gaan jy dit net soos 'n legkaart opbou van die binnekant af werk buite toe. Oké, okay, Denver, ek gaan nou vir jou los vir 'n rukkie. Gaan jy nou net rustig aan, een vorm op 'n slag. Okay. En jy vertrou my? Absoluut. Oké. Okay. Die kop is 'n bietjie skeef en nou vir die reveal vir my. Okay, ons draai hom om. So. Wow. Hande bietjie groot. Daar's hy. Dis nou seker die beste ding wat ek in my lewe nog geteken het. En dis Picasso. En dit is 'n Picasso, ja. Wow, okay. Sandra, een van die Delse kunststudente, vertel my dat haar kunstloopbaan ook met hierdie Picasso begin het. So jaar gelede het Adelle kursus aangebied vir beginners wat nog nooit ooit aan kwaste geraak het nie. En ons het hier dieselfde proses gegaan. Ons het die Picasso gedoen. Jy kan sien hier is my weergawe.
Dit was die, hier is my weergawe van die peer. Ons het 'n peer gedoen in daai, en dit was om skaduwees en lig in die verskillende skakerings van grys uit te beeld. En daarvandaan het sy ons toe gevat na die stukkie olieverf. Soos jy kan sien, hier is weer eens die peer en dan ook 'n appel. En hierdie was werklik die eerste keer wat ek kleure gemeng het. Ons het 'n palet gekry met die primêre kleure en 'n wit en 'n grys. En ons moes van nêrens af leer hoe om kleure te meng. So dit was die eerste keer. Dit is briljant. Ek het soort van gedink dit is beginner's luck. Nee, dit is baie, baie mooi. Ek sou nooit gedink dit was jou eerste keer nie. So dit lyk jy vir jou soos twee pampoene nie? Nee, ek kan sien dis 'n peer en 'n ronde peer. Dis kwyt is daar ronde pere. Dit is lekker om hier te bly. Dit is heerlik om hier te bly. Die energie is ongelooflik. Die berge maak dit alles. Dit is 'n idylliese plekkie om te bly. Sandra, baie dankie. Dit is 'n groot plesier. Eendag gaan ek ook so skilder. Dit lyk regtig asof Adele se onorthodoxe metodes vrugte afwerp. In die geval van Sandra, appels en pere. Ek en Tersie is afgespreek om mekaar aan die einde van die dag in die Poststas se tuin te ontmoet. Yes. Wat 'n lieflike dorpie, man. Dankie. Maar die son trek water en my tyd is amper verby. Wel, ek het vir ons iets baie lekkers gereël. Wat? Ons gaan aand eet by Tannie Dora in Bosmans Kloof. Wat gaan ons eet? Babooti. Klink goed, ons gaan. Ja. Goed. Ek woon al 7 jaar op Greyton en daar's nog steeds interessante mense en dinge om te ontdek. Greyton is 'n wonderlike dorp. Dit is kunstig, dit is mooi en weer eens is dit die mense wat die dorp maak. Greyton is 'n dinamiese dorpie en hier's kortkort iets nuuts wat hier so plaasvind. Sjoe, wat 'n wonderlike voorreg is dit om hier in Antie Dora se voorkamer aan te sit vir aandete. Nou ja, dit was die pragtige dorpie Greyton. En van Antie Dora se restaurant is dit tot volgende week, selfde tyd, ander plek. Mooiloop. Mooiloop het weer 'n heerlike fotokompetisie waar groot pryse gewen kan word. Stuur vir ons jou beste reis- of vakansiefoto en staan 'n kans om 'n kamera te wen. Vir meer inligting oor hoe om deel te neem, besoek ons webwerf mooiloop.tv of ons Facebookblad.